Welkom hier by ons op Kragvoer. My gebed is vandag dat hierdie woord jou sal optel. En ek wil begin met 'n vraag vir jou te vra. Wat is jou reaksie wanneer teëspoed jou tref? Wanneer dinge nie gaan soos jy dit wil hê nie? Wanneer die mat onder jou uitgeruk word? Wat is jou reaksie daarop? Begin ons die Here verkwalik, begin ons vra, of raak ons net stil en sê, Here, ek weet nie wat gebeur het nie, maar Here, ek vertrou net op U. Weet jy, en ek kyk, as ek 2 Korintiërs 4 lees, dan sien ek Paulus, het dit nie meer goed gegaan nie. Dit het met hom, op die stadium was hy in die tronk gewees, en dan kom hy in 2 Korintiërs 4 vers 8, dan sê hy, en ek vraag my die vraag, hoekom kon hy dit sê? Hy sê, op elke manier word ons onder druk geplaas, maar ons is nie verpletter nie. Hy sê, ons is verward, maar ons is nie wanhopig nie. Hy sê, ons word vervolg, maar nie in die steek gelaat nie. Ons is plat geslaan, maar ons is nie vernietig nie. En ek kan net een rede vind, hoekom kon Paulus dit sê? Want Paulus het Jesus geken. Paulus het in 'n hegte verhouding met Jesus Christus gestaan en hy het geweet sy beloftes is ja en amen. En al gaan dit hoe, al gaan dit erger as kop af, dan weet hy, het hy geweet, Jesus gaan saam met hom die pad stap. Job het gesê op 'n stadium waar het sleg met hom gaan, erg sleg. Hy sê, maar ek weet, my verlosser leef. My vraag vandag, ken jy hierdie verlosser? Ken jy Jesus Christus? Staan jy in 'n verhouding met hom? As die storms kom, dat jy kan staande bly. En daar, ek dink aan die gedeelte, wat hy sê, van die huis wat op die sand, of op die rots gebou is. Die storm het gekom, en die huis wat op die rots staan, het vastgestaan. As jy vandag op Jesus vertrou, maak die saak wat jou omstandighede is. Kom ons maak soos Paulus, en ons sit ons vertroue ten volle op hom. Hemelse Vader, dankie, dat ons kan weet, U is ons anker, U is ons rots. Ons eer U daarvoor, in Jesus naam. Amen. Mag jy geseënde dag hê, mag dit reën op jou plaas.